is aksie vandag het te doen met die feit dat daar was in hierdie jaar alleen 157 aanvalle op hierdie cash and transit maatskappy trokke van die drie verskillende maatskappye. En ons opinie is dat die situasie word vir die kriminele maklik gemaak omdat die polisie niks doen om die situasie aan die hoog te slaan nie. Hulle doen ook niks van hulle kant af om die kriminele te arresteer nie. Hulle doen dit in die blote oog, hulle doen dit in die publiek. Hulle loop in die strate rond met AK-47's en ons lede het maar net gewone 9mm wapens en hulle staan nie 'n kans in hierdie kriminele nie. The clients must support us, including the government itself, because the street belongs to the government, to which the government must monitor its own territory, which is the street.